Goedemorgen, dankie. Welkom hier op ons hangnaweek. Ik hoop jullie het een goede hangnaweek. Die bezoekers is van harte welkom. Als je al voor een geruime tijd en die groot familie is ook welkom. Die samenkomste is soos wat ons het traditioneel noem, eredienste bedoelende. Dit is tot eer van die Here wat ons samenkom Sondag. En sal graag sy naam oplig as familie en wil om hom bly wees en sing. Die Here is oral, ook hier vanoggend. So God is hier teenwoordig as sy familie saam is, en mag jy dit ook so beleef. Mag jy ook die gasvryheid en die liefde van die Here vandag ervaar. Die Here sê in Jesaja 57 vers 14, vul die pad op. Vul dit op en maak dit gereed. Verwyder die struikelblokke uit die pad van my volk. So sê hy wat hoog en verhewe is. Hy wat ewig leef en wie sy naam die Heilige is. Ek woon in 'n hoë en heilige plek. En ek is by hom wat verdruk en nederig is. Ek gee krag aan die nederiges. Ek gee nuwe krag aan die verdruktes. Ek reken nie vir altyd sondes toe nie. Ek bly nie vir altyd kwaai nie. Want wat anders sou dit beteken as die einde van die mens die mens aan die herkasing gegee het? Van grypend, hè? Dat die hoog op die groot God, die almagtige, ook die God is wat by nederige mense is. By nederige mense. Die groot gawe van God is dat hy hom bekend maak aan mense wat nederig is, wat klein genoeg is, dat die almagtige God met hy vriende kan wees. Maar vanoggend se diens ook staan in die teken van die nabyheid van die Here. Here God, het is vir ons goed om by u te wees in die teenwoordigheid, om u aan te roep, om met u te praat. Ons wil vra, Here, dat u nou die goedheid bekend sal maak, dat u wat groot en heilig is, ook hier by ons sal wees. Maak ons nederig klein genoeg, sodat u die Almagtige, ons Here gas, ons Here, ons gasheer kan wees. Amen. Daar is 'n oorvloed van genade vir julle elkeen, dit kom van God die Vader, die Seun en die Gees van die lewende God. Vir ons sal die